Ons het 'n ander kiewer man gehad wat gesê het jou foon is the most dangerous thing. Van jou hele se lewe is dan op 'n sy hacker jou foon kry as jy dood. So hele moet kiewer mense moet mekaar praat wat die grootste gedeelte van mense werk omdat hulle moet. En hulle moet ook, nê? Jy werk in 'n organisasie, dit is toksies. Hoeveel mense ondervind dit as toksies? As dit net jy is, is jy dalk die probleem. Dis tussen ons, maandagmiddag 6:30, net hier op Kyk Net en Kiek.